Ik bouw mezelf om anders te bouwen, die wiskus op mijn schouwers. Ik braas ze aan mijn gehangen, maar dit wijs het waar die touw is. Jo. Kijk, as jy nie kan van geld praat, hoe je bek mee, bro. Ons wil nie nog hoor hoe jou tong nog wapper he. Asal man. Hey yo guys, welcome back to Robrin Reacts, my mense. Kijk je mense, make sure to subscribe, leave a like and definitely turn on your post notifications. Vandaag, kijk je, weet je waar we vandaag uitkijken? Maar wijs jullie eerder. Wait. Wacht, zien jullie wat ik zie? Anyway, vandaag kijken ons hier van Biker God the Keys en M Joyner Freestyle. Dat is weer een avond session mensen. Maar die keer is het M Joyner my bro. De eerste avond session wat ik gecheckt heb was crazy geweest mensen. So die keer is het M Joyner mensen. En jullie allemaal weten al rede hoe smaak M Joyner met de lyric my bro. So ek gaan moet definitief hier zo reg luister en reg verstaan. Otherwise gaan die mensen jullie was reg oor my kop mensen. Ja, help het ook maar niks, verstaan je? So ja mensen, kijk hier, ik nog baie praten. Let's get right into this video. Maar wacht gewoon nog een ding mensen. Dank je voor jullie allemaal wat gesupported mensen. Dank je voor jullie allemaal wat gesubscribed. Ons is amper daar bij die target van de 1000 subscribers. Yo, het voelt eigenlijk niet als waar mee bro. Het voelt redelijk dit is waar, maar somehow gebeurt het. Verstaan je? So ja mensen, let's get right into this video. The Avond Session Volume 5. M Joyner. Gooi hem Boeta, hoe maak je? Hoe kom ik aan mijn handen bewijs? Het is daar een pik voor die pak. Zo ik schrijf me een pijs. Ik hoef je om te rapen, mijn fans doen het voor mij. Ik wil naar wat ik gedaan aan mijn liefde te krijgen. Hoor daar. Hoor wat sê man. Hij hoef je eens weer te rappen. Zijn fans rap voor hem. Basically die fans, ik ken maar zoals die fans jong. Hulle rap een song woord vir woord my bro. Hulle bakkel op niksie. Dat is hoe ver M Joyner al in die game gekom met mense. Ek hou van die broer se stem my bro. De rap game is Die man het hy regte bewijs. Het is daar een pik voor die pak. Zo ik schrijf me een pijs. Ik hoef je om te rapen, mijn fans doen het voor mij. Ik wil naar wat ik gedaan aan mijn liefde te krijgen. De rap game is addictief, ze moet naar diepere kijken. Die bigger pictures, eindelijk om mij te pieken te blij. Aan mijn vangers om te wijzen hoe die game pieken van mij. Als hoe het lijf tot ik frik aan zeven met wie gaan me strijd. Ik doe nog back in the day, het ik mensen entertain. Hij was maar niet voor die fan, alle dingen klaar gepijn. Maar het is ziek. wait, people wat M Joyner sê, hy onthou back in the day die mense geëntertain, maar hy was net vir die fun. Bro, wat julle weet, die man se Facebook is die snaakste ding ooit. Die man post die snaakste shit ooit, my bro. Ek het al 'n paar goed daar gesien, my bro. Kyk, jy lag, jy nie eens asem kry nie. Here M Joyner, my bro. Gepaard van mij of is het paard van mijn pijn? Bij je mensen moet ik verlaten om mijn status te krijgen. Geloof nou wat is in die paas, hoe ik moet achter me kijken. Ik is die voiceman in de straat, die wens je ouwens getuig. Klom noatas in die kar, so ek moet achter my kyk. Het ek nou reg geluister. Verstaan jy kan hulle nie vertrou nie. Hulle is hier in die kar, maar hulle mag jou dalk hier van achteraf gewoon ding wys. Ag, sorry mense. Huis moet hulle het zijn, van ik amoer hulle met baas, dat hulle vast laat kyk. Niet omdat ik houd dat in mijn broer alles wat tijd. Ik hoop aan mijn broer so wat ze zo ik naar hulle kyk. Ik eet mijn gras en laat kotte knip, laat ik zien wie ze snakes. Broer, ik kan maar gaya, zeker zie je ding voor je strijd. Hoe kan ik het zijn? Hoor hy bar my bro. Waar kom die man met die bar? Die man sê nee. Nou kom ek vat julle eens terug na. Hy wat sê, hy hou sy gras geknip, zodat ek kan sien wie is die snakes. En dan sê hy man ek vir jou diep harde bar. Jy kan maar gay is, maar ek sê een ding vir jou straight. Die broer se pen game. Die broer se pen game. Is nie van hier nie. Met een mic fik is weer terug, ik ben in een moed om hulle te wijs wie sick. Gia wat praat, als ze de vergeake praat, die hou je bik. Although mensen voel dat ik feest, vat ik baby steps. Ik wil een fondatie bouwen met bro, ik sacrifice mijn life voor rip. Liever zaad is life voor dit, ik het gedrukt mijn owens. Wil het gedraaid, dus ik op mijn pa van hulle verdalen nou eens. En een paar niet daarvan nou eens. Ik bouw mezelf om anders te bouwen, die wiskus op mijn schouwers. Ik blaas ze samen gehangen, maar dit gewijs het waar die touw is. Bro, ik kak als hulle jou afbreek als die jou laatste bouwers. En als je weak is, gaat ze eindelijk zien wie daar voor jou is. Ik saluut die wat mij support. Wait, piep. Ek vang net hier en daar gems.
Maar ek hoor wat die broer sê. Die broer sê as jy swak is, dan gaan jy sien wie is daar vir jou. En nou, Joyner spit facts so mense. Hulle weet al reeds, dit is letterlik hoe die lewe is. Die moment jy swak is, dan moet jy kyk. Hola, wie is nog tussen? Verstaan jy? Van as baie mense wat nie tussen is nie. Hulle voel om te sê, kyk ek skidedel nou, want ek wil nie nog deel is van die swakheid van Johnny, verstaan jy? Maar wanneer jy nou nie weer swak is, jy nou na sterk. Nou wil hulle allemaal deel is. Nou weet jy wat maak jy met hulle? Ek vir hulle, kyk jy maak asof jy nie bestaan nie, kyk jy is die slegste mens wat jy al ooit gecommit het in sy hele lewe, mense, dat kan jy jou maar haat, mense, as jy maar een van die ops, wat jy fokkel oor worry nie, verstaan jy, en ek voel ook so, my bro. Tot ek wil opgehou het, en die wat asem by gesit het, of ek al opgeblou het, wat die wat gejaap het bou het, wat die wat altyd op gesou het, as ek fucking sou het, fight het, toe het so geriend het, hulle my indou het, vir mense wat my nog respect van ek sê hoe het se pou het, ek is weer terug, ek ben in my Hadde nou wat ek sê, vir mense wat my gerespect het van ek is die hoe het se pou het, bro, Joyner kan vir jou 'n lelike storie, nie lelike storie, maar Joyner kan vir jou 'n storie vertel met die pen, in rhymes in, wat pas op die beat. Hulle weet reeds wat vat hy van 'n mens af. Die bro doen het laag. Goed om hulle te wys wie siek. Gee wat praat, as hulle vergeake praat, jou blik. Wil dou mense voel dat ek fees, wat ek baby steps. Joyner my bro. Wag, hoe is neppies hier agter op brada. Ek nog neppies so sien. As bol. Wag man. Ja, maar had nog neppies aangekom, my bro. Nee, man, die neppies spoil my vibe, kou. Man, wacht, kom eens aan die bro, nog so klein bikkie terug. Net so klein bikkie. Nog so 20 seconds. En die wat asem by gesit het, of ek al opgeblou het, wat die wat gejaap het bou het, wat die wat altyd op gesou het, as ek fucking sou het, fight het, toe het so geriend het, hulle my indou het, vir mense wat my nog respect van ek sê hoe het se pou het, ek is weer terug, ek ben in die moed om hulle te wys wie siek, gee wat praat, as hulle vergeake praat, jou blik, wil dou mense voel dat ek fees, wat ek baby steps, ek wil 'n fondasie bou my bro, ek sacrifice my life vir riep, liewe zaad is life voor dit, ek het gedruk mijn ouwens, wil het gedraaid, dus ek kom 'n paar van hulle wat dalen nou is, en 'n paar nie daarvan nou is, ek bou myself om anders te bou, die weeskes op my skouwers, ek brasse saam my gehangen, maar dit gewys het waar die touw is. Jo. Kijk, as jy nie kan van geld praat, hoe jou bek my bro. Ons wil nie nog hoor, hoe jou tong nog wapper he. As dat man sê, maar ek stel het mys nog bykie erger, maar die man sê letterlik, dis die selfe ding. Dis my lingo, hy is my lingo. Ek maak mys altyd woorde op wat die bestaan, ek praat te vinnig. Maar hy is ek, mense. So ja, kyk jy. Ek tel meaning op vir Joyner kan. Ek tel op vir die bro, my bro, in termen van rap. As ons gaan praat van, ons praat van, die kry mys nou die manne wat rap, wat amper soos 'n sing rap, dan kry jy die manne wat met die pen baie hard gevaarlik is. As ons van hy manne praat, hulle kan nie die man uit die gesprek hou nie. As jy vir Joyner uit die gesprek hou, as ons by pen game gekom het, dat jy hyte, dat ding jy niks van jouself nie, van, het maak nie sin dat jy kan nie van iemand praat, as is van hy topic praat nie. Maak het sin? Maak sin nie. Wai Baker, die hele studio van jou is aan die brand gespoeg, my bro. Kijk jy brada, hy sê jou breek, jou mic is breek gereep, my bro. Hy het die boete nog gemaak aan jou studio in. Wat weet, even hy beat, bro, nee, kijk jy guys, kudos my bro, dis another avond session, mense, van Baker got the keys, en Joyner. En Joyner het nie vir my gedisappoint nie, mense. Ek is totally, ek is bly vir wat die man op die ding gemaak het, verstaan julle? So kyk die mense, dat ek hier nog baie goed nog te sê het die mense. Julle weet reeds en julle het self ook nog saam met my gehoor wat skid hier so. So ja, kyk jy, go check this video out in my description. Ek gaan daar so sit mense, dan follow julle al my socials hieronder. En dankie vir julle almal wat gesubscribe het mense. If you new here,
make sure to subscribe, leave a like and turn on your post notifications. This is Rob Brain Reacts and I'm signing out, mense. Sien vir julle by die volgende video, mense. Elke maandag, woensdag, vrydag 7 uur die oggend. Dan drop ek 'n video by hulle se head top, mense. So let's get it. I'm out. See ya. M Joyner. Die broer rap. Jo, julle gaan seer gerep word, joh.